as jy nog nie agtergekom het nie, ons is aan die einde van die jaar. Jy is dalk so besig om klaar te maak, dat jy net nie tyd het vir dinge in jou lewe wat saak maak nie. En dit bring baie keer moegheid in ons lewens. Ons het die afgelope tyd daaroor gepraat hoe om rus te vind. Maar dinge moet gebeur, dinge moet klaargemaak word, voordat ons kan aanbeweeg na die volgende hoofstuk van ons lewens toe, en dit sluit die volgende jaar in. Maar dit is so baie keer oorweldigend, dat ons nie altyd weet hoe om dit te kan hanteer nie. En die vraag is, hoe leef 'n mens 'n oorvloedige lewe in hierdie gejaagde lewe, of party mense noem dit 'n silly season? Want jy sien, daar is sekere dinge wat moet klaargemaak word, want daar is sekere take wat van ons verwag word, van ons werke wat afgehandel moet word, daar moet voorbereidings getref word vir die volgende jaar, ons moet 'n vas insig hê vir die toekoms, en so kan ons aangaan. Maar baie keer, as gevolg van die gejaagdheid en silligheid, en dan kom maar nog hierdie gevoel van Kersfees ook tussen, en wat belangrik is, maar baie keer word Kersfees meer gefokus op die materiële dinge, as waaroor dit eintlik gaan, oor die boodskap van Kersfees. En dan is dit 'n gejaag om dinge klaar te maak en voor te berei en om oor te skakel na die volgende jaar toe, en dit raak net alles te veel. Maar ek wil vir jou vandag aanmoedig met die volgende gebed wat Paulus bid. Hy bid in Romeine 15 vers 13. Hy sê ek bid dat die God wat aan ons 'n toekomsverwagting gee, deur die geloof julle lewens met blydskap en vreugde sal vul. Ja, mag julle lewens tot oorlopend toe vol verwagting word deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Paulus bid vir toekomsverwagting. Maar dit is nie 'n verwagting van 'n beter jaar as hierdie jaar, of beter uitkomste nie. Nee, hierdie toekomsverwagting is soveel dieper, soveel groter as net die tydelike waarmee ons so daagliks worstel. En ons moet dit raak sien. As ons dit kan raak sien, sal ons hele uitkyk hoe ons afsluit en begin heeltemal drasties verander. So hy bid dat elkeen se lewe vol blydskap en vreugde sal wees. Is dit nie hoe ons graag wil wees nie? Dat ons vol blydskap en vreugde sal wees nie. Maar het jy agtergekom, as jy op straat is, as jy in die winkel is, as jy op die pad is, mense is nie vrolik nie. Dit is so half of hulle 'n las die hele tyd op hulle dra, en dit is moeite om te leef. En ek hoor hierdie taal onder ons jong mense, dat hulle sê, ag, ek wil nie eens hier wees nie. Hoekom is ek hier? En dit is nie hoekom ons gebore is en hoekom ons hier op aarde is nie. Daar is soveel in die lewe, daar is soveel grootheid wat ons kan omarm, en ons lewens gevul kan word met vreugde en blydskap. Want hierdie vreugde en blydskap is nie 'n tydelike vreugde en blydskap wat net 'n tydelike oplossing, tydelike presente of wat ook al vir ons bied nie. Maar dit is 'n blydskap, 'n vreugde wat blywend is en voortsal gebeur in ons lewens. En dit is waarna toe ons soek. Maar dit kan begin om hierdie vreugde te vind in klein dingetjies. Want ons wil altyd ons vreugde soek in groot dinge, groot veranderinge, groot bewegings. Maar partykeer is dit net om die klein dingetjies raak te sien. Soos dat jy elke dag opstaan en lewe, asemhaal. En jy kan vir die Here sê dankie vir hierdie dag. Gesondheid. Soveel mense vandag, en ek hoor van soveel jonger mense wat sterf. En die week het ek 'n Facebook kontak. Jong meisie het nog op Facebook geskryf 3 ure daarna sy skielik oorlede.
As jy vandag gesondheid het, is iets om dankbaar te wees. As jy vandag in jou tuin kan loop en jy sien die blomme, jy hoor die voels, is dit iets om dankbaar te wees. As jy vandag in verhouding staan met mense, geliefdes, is dit om iets om dankbaar te wees. As jy vandag 'n werk het, daar is soveel mense wat nie werk het vandag nie. As jy vandag 'n dak oor jou kop het, as jy vandag kos het om te eet, kan jy sien wat klein dingetjies in ons lewens kan bring, wat vreugde bring. Maar ons wil groter goed hê. Ons wil 'n groter huis hê. Ons wil 'n beter kar hê. Ons wil 'n beter werk hê. Ons wil 'n beter verhouding hê. En so kan ons aangaan. Maar begin jy, daar kan daai goed kom. En die Here seën ons met daai goed. Maar begin jy is dankbaar te wees van die klein dingetjies. Is dit nie wat hy ook beloof in die Bybel nie? As hy ons aanstel oor klein dingetjies en ons getrou is daaroor, dan kom die groot goed wat hy vir ons gee. Maar as ons nie is oor die klein dingetjies kan getrou wees nie, hoe kan hy vir ons vertrou oor die groot dinge? So, begin daar om net dankbaar te wees. Dankbaar. Dankbaar dat jy hierdie jaar gemaak het, ten spyte van alle uitdagings, dat jy aan die einde van die jaar kan staan, maar kan vorentoe kyk na 2023 toe. Vorentoe kan oorgaan en hier goed kan klaarmaak en dan wanneer Kersfees kom, Kersfees vier met die regte gesindheid en ingesteldheid dat daar vir ons verlossing plaasgevind het deur Jesus Christus en ek dan kan oorbeweeg met die hulp na 2022 toe. Dus moet ons begin om eers tyd te maak vir die Here. Dalk is dit nodig dat jy weer eens ten spyte van al jou gejaagde lewe tyd sal maak. Staan 'n bietjie voor op in die oggend en spandeer tyd saam met die Here. Begin 'n bietjie fokus op dit wat goed is en sê vir die Here dankie. So dit begin jou dag met die regte fokus. En wat is dit? Die fokus is nie die dagtake of die klaarmaak sodat die dag kan begin of dink oor hoe die dag moet eindig of jy hoop vir jy naweekie. Die regte fokus is altyd Jesus Christus. Jesus Christus is die bron van ons vreugde. Jesus Christus is die bron van ons energie. En die wat maak dat ek sal opstaan om aan te wil gaan. Nie tydelike dinge nie. So ons moet altyd kom by Jesus Christus as ons bron vir om die regte fokus te begin. En dis, hoekom bid Paulus vir 'n toekomsverwagting? Want Jesus is ons toekoms. Ons oë moet altyd gevestig wees aan die einde van die reis, en dit is Jesus Christus. Ons moet altyd streef na Jesus Christus toe. Ons moet nie streef na 'n beter jaar, of 'n beter oorgang, of so, of 'n beter uitdaging sê. Nee, ons moet streef na Jesus Christus, wat groter in my lewe sal word, dat Jesus Christus belangriker sal word, dat Jesus Christus altyd die fokus sal wees, waarna toe ek beweeg. Hy is die begin en die einde van elke jaar waarin ons eindig en begin met 'n volgende jaar. En wanneer ons om deel maak van die einde van ons jaar en die begin van 'n nuwe jaar, sal ons op 'n hoë noot afsluit, want ons energie en al die hierdie dinge is nie getap in die take en die afsluitings nie, maar ons energie is ingeskakel by Jesus Christus. En wanneer ons begin ons in Jesus Christus. Maak nie saak wat ons face vir die volgende jaar nie. Want ons sal dit kan face, want Jesus Christus is saam met ons. Ek wil jou aanmoedig om hierdie jaar af te sluit met die regte fokus, met die regte vreugde en die regte lewenslus, sodat dit oorvloedig in jou lewe sal wees.
Kom ons bid saam. Heere, baie dankie, dat wanneer ons in die einde van hierdie jaar staan, en ons is moeg, ons is mat, Heere, dat ons kan weet, U is daar vir ons, en dat ons hierdie jaar sal oorskakel, met die regte gesindheid en geloof, want Jesus Christus bly ons toekomsverwagting. En ons sê vir baie dankie in Jesus naam. Amen.